daar's nie een in hierdie gemeente wat so bly is dat ek hier kan wees vanaand, maar dis net die Here se genade. Amen. Laasweek in Sondag, ek het 'n ouma geword van 'n derde kleinkind laasweek op Woensdag. En ek het my skoondogter gaan help as haar eerste babatjie. En Sondag aand toe sit ons daar by die huis en ek het die baba 'n bottel gegee. En die volgende oomblik storm daar swartes met pastore in. En ek kan nie die Here dank en eer dat instink so vinnig. Mense weet nie, jy dink aan soveel dinge, maar jy dink aan niks. Dat ek het net oor die baba geval en hulle het ingekom, hulle het my seun met die pistool in die kop geslaan, dank die Here in die hart nie. En hulle het net vir hom gesê, go to sleep, go to sleep. En hulle het 'n kombers oor my kop gegooi en my skoondogter het weggehaal, maar hulle het daar agter uitgetrek. Maar om 'n lang storie kort te maak, toe die kombers op my kop gooi, toe vra ek net, Here, u bloed. Dis net u bloed en u engele wat ons kan beskerm. En ek kan net sê, dankie Here. Hulle is daar uit met baie goed. Maar ons lewens is gespaar. Ek kan net die Here dank. Tot 19 lees ons. En een van hulle, toe hy sien dat hy gesond was, het omgedraai en God met 'n groot stem verheerlik. Ek wil hê moet onderstreep, groot stem. Skryf hy al ons aan nie saggies nie, met 'n groot stem. En hy het op sy aangesig neergeval by sy voete en hom gedank. Skryf daar die tweede stap wat hy gedoen het. En hy was 'n Samaritaan. Antwoord Jesus en sê, het jy nie rein geword nie? En waar is die 9? Was daar niemand onder julle te vind wat omgedraai het om God te verheerlik, behalwe hierdie vreemdeling nie? En hy sê vir hom, staan op en gaan, jou geloof het jou gered. Onderstreep dit. Sê dit die vanmorgen gedoen het, nie doen dit nou. Staan op en gaan. Jou geloof het jou gered. Baie mooi skrif hierdie. Kom ons kyk net vers 21. Of net weer iets wys. Hy sê, hulle sal nie sê, kyk hier of kyk daar nie. Maar die koninkryk van God is binne in julle. Amen. So ek hoef nie Markplein toe te hardloop as daar profeet is nie. Ek hoef nie Ellispark toe te hardloop as daar byeenkoms is nie. Ek hoef nie na 'n mannekamp toe te hardloop as daar 'n ding is nie. Want die koninkryk van God is in my. Amen. Dis net mense wat nog soek na die koninkryk wat sulke myle hardloop, julle ouens. Dis so. Amen. Ek het julle van die begin af geleer, jy moet self by die Here hoor. Nie by 'n mens nie. Wat kan 'n mens jou leer? Leer by die Heilige Gees van God in jou binnekamer en hoor die woord van die Here by die binnekamer. Hallo. Amen. Prys God. Daar het mense meestersgrade in die evangelie. Kan nie glo waar kom die goed vandaan nie. Sy ewel wat uitgebroei het onder ons. In die ou kerk was dit nooit so nie. Glo jy vir my vanaand. En dit is hoekom ons hierdie woord in ons moet kry. Want hierdie woord is al wat gaan stand hou in jou en my lewe. Dis al wat jou beskerm teen die vyand, is hierdie woord. Want dis al wat jy het om jouself mee te verdedig. Japie kan homself nie verdedig nie. Hy bring homself net verder en verder in die moeilikheid in. Maar as jy die woord van die Here in my het, dan weet ek. Ek is reg vir hierdie reis. Want my reis is na Kanaan, ver oor die Jordaan. En dit is reeds hemel vir my. So ek wil dit maar net vir u gesê. Loof sy wonderlike naam. Ek wil nog 'n deel vir u lees, Psalm 150. Ons sal op 'n ander manier bietjie kyk na die 10 melaatses vanaand. Nie dan dit wat die gewoond is nie. Ander manier. Psalm 150 sê, Halleluja, dis die opskrif. Halleluja, loof God in sy heiligdom.
Loof hom in sy sterk uitspansel. Loof hom oor sy magtige dade. Loof hom na die volheid van sy grootheid. Loof hom met basyn geklank. Loof hom met harp en siter. Loof hom met tamboerijn en koordans. Loof hom met snarespel en fluit. Loof hom met helder simbale. Loof hom met klinkende simbale. Laat alles wat asem het die Here loof. Halleluja. Ek dink dit dek nogal alles. Van punt A tot punt Z. Dink jy so? Wat lofprysing aan betref, hier kry ons alles in Psalm 150. Dan nie verstaan nie dat daar toch mense is wat die woord lees, maar jy sal hulle nooit kry om enigiets van hierdie goeders te doen in hulle gemeentes nie. Dis vir my baie snaaks. My baie snaaks dat Miriam al vir ons 'n pad aangedui het met voordanse en simbale wat sy geslaan het. Dis vir my baie snaaks. Want ouens daai goed uit die Bybel uit daar en sit en sê nee, dit moet nie so wees nie. Ek wil vanaand vir u sê, ja, halleluja gaan soos donderslaan in die hemel wees. En ek en jy moet nou gereed maak en nou geoefen raak vir daai tyd wat gaan aanbreek. Nou raak jou vlees nog moeg, maar die binne in ons is die gees. En daardie gees, dit is wat ek en jy nou moet opwek. Hoe meer ons God prys, hoe meer raak die gees hier binne die innerlike mens opgewek. En hoe meer en nader kom hy aan sy skepper, hoe meer raak die verhouding tussen hom en sy skepper, hoe meer raak die ontmoetinge tussen jou en jou skepper. Daarom is lofprysing die hoogste vorm van aanbidding. Dit is iets wat ek en jy moet doen. Daar is nie eens 'n manier hoe ons daarom kan kom nie. Ek en jy moet dit doen. Want sonder dit het ek en jy geen teenstand in die magte en die owerhede van die duisternis. Geloof vir my vanaand. Ok, ek wil so begin. Daar is 5 miljoen melaatses in Indië. 5 miljoen melaatses in Indië. In Jesus se tyd was daar ook melaatses. Jesus het hulle genees. Ons na Indië kyk alleen vandag. Ons kan God dank dat ons land en omgewing, dat ons die melaatse sien soos wat in Jesus se tyd daar was en soos wat nou in Indië en ander state bo in Amerika, in Afrika, oralste is daar melaatses. En ek wil sê, jy wat melaatsheid ken, jy wat miskien dalk 'n internet het, gaan kyk net so 'n bietjie op die internet, gaan surf net so 'n bietjie daar. En dan gaan jy agterkom, wat is melaatsheid? Melaatsheid laat jy jou vingers verloor, jou hande verloor, jou arms verloor, jou tong verloor. Jy verloor naderhand alles as daai melaatsheid aanhou en aanhou. Melaatses in Jesus se tyd was daar 'n aparte plek vir hulle. Hulle het tussen grotte gebly, tussen die grafte gebly. Dis waar hulle was nie toegelaat om naby aan 'n mens te kom nie. Hulle was nie toegelaat as hy naby 'n mens moet kom, hy moes 'n sekere distansie moes hy handhaaf. Dit was 'n wet. En hy moes as hy daai distansie handhaaf, kon hy skreeu vir daai ou. Dit was 'n verskriklike tyd. Geloof vir my, daar was ouens wat sy moeders en familie binne in die melaatse in die grotte en daai plekke was. En hulle was sonder kos, want hulle was nog soos bedelaars. En dan mense gegaan, wat familielede het daar, dan hulle sakke kos gedra, dan hulle dit op 'n sekere plek gesit. Ek kan vanaand vir u sê, daar is seker van daai ouens wat 'n begeerte gehad het om net sy moeder vas te hou. Dalk 'n moeder wat 'n begeerte gehad het om net haar seun vas te hou, maar hulle mag nie in kontak met hulle gekom het nie, want hulle was melaats. Hulle mag net 'n sekere distansie van hulle afgekom het. Verskriklike tyd. Dink daar was baie hartseer in daardie tyd. Glo vir my. En hier is 10 melaatses. En hulle roep en hulle sê, wees ons barmhartig. Wat 'n oproep na die Here toe. Wat 'n gebed is dit net nie van barmhartigheid dat God met sy genade, sy barmhartigheid oor hulle moet uitstort. Hierdie roep wat hulle het na die Here toe. 'n Gebed wat hulle almal bid. Al 10 van hierdie melaatses bid dieselfde gebed. Wonderlik hoe hulle so in eenheid kan kom. Maar kyk na hierdie 10 melaatses en ek sien, terwyl ons na hulle kyk, bid al 10. En al 10 gaan op pad om hulle self aan die priesters te gaan wys. Maar een van hierdie ouens op pad draai om en hy kom terug na Christus toe en hy val aan sy voete neer.
En ek sien hierdie 9 ouens hou aan met die pad en hulle loop na die priester toe. Want hierdie 9 ouens was Jode. En hulle het hulle aan die priester gaan vertoon. Maar hierdie Samaritaan was nie 'n Jood nie. Samaritane was daai tyd soos honde behandel. Die Jode wou nie eens met hulle gemeenskap hê nie. Jesus sit op die put van Jakob. Die put sit op die put. Die put van die lewende water en die put van die ou water van die Ou Testament. Hy gaan sit bo by die put en die vrou van Samaria kom na hom toe. En hy het 'n afspraak met haar gehad. En terwyl hulle daar by die put sit en gesels, toe kan sy nie glo dat hy wat 'n Jood is met haar praat nie. En sy sê Samaria uit nie. So net om vir iets te wys dat hierdie Samaritaan tussen daai 10 mense, 9 Jode en 1 Samaritaan. Dis baie keer wat omstandighede in jou lewe en my lewe groepe mense bymekaar voeg wat nooit andersins bymekaar sou uitkom nie. Maar omstandighede in hulle lewe dryf hulle na mekaar toe. Dat hulle ondersteun mekaar, hulle help mekaar. Dis mense wat mekaar nooit sou gehelp het nie. Wonderlik hoe die Here hierdie goeders laat gebeur om vir mense te wys, maar hy maak geen onderskeid tussen niemand nie. Nie eers daai tyd het hy enige onderskeid gemaak nie. Almal het 'n gebed gebid en hy het al 10 se gebed verhoor. Hy het nie net die 9 Jodes in verhoor en nie die Samaritaanse nie. Hy het tot die Samaritaanse gebed verhoor. Glo vir my vanaand, kind van die Here. Maak nie saak wie u vanaand is nie, maar as u roep om barmhartigheid na God toe, hy sê ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie. Roep my aan in die dag van benoudheid en ek sal jou uitred. Hy sê nie vir jou ek sal jou uitred as jy dit doen of dit doen nie. Hy sê geen restriksie nie. Ek sal jou uitred. Maak nie saak wie jy is nie, maar as jy roep, dan sal ek jou uitred. Ek wil vanaand vir u sê, partykeer kom die duiwel en hy lieg vir jou en my. Daai maak ons dat ons nie wil roep nie. Hy maak jou om te sê, maar hy het dit gedoen en jy dit gedoen. Jy kan nie die Here aanroep nie. Jy's te vuil, jy's te vol melaatsheid. Of vanaand moet jy praat oor melaatsheid in die gees. As die Here ons geestelike oë moet oopmaak, glo vir my, dan sit daar dalk ouens langs jou wat nie meer hande het nie. Jy kom dit gou agter want hierdie ou wil niks meer doen in die kerk nie. Hy is geestelik melaats. Daar's geestelike melaatses wat langs jou en my sit, wat nie 'n tong het nie. En jy kom dit gou agter wanneer dit by lofpryse kom en ons moet God begin eer en prys, dan hoor jy hom nie. Daar's party wat die arms het nie, jy kom dit gou agter wanneer ons God begin prys, dan het hierdie man die arms nie. Hy steek nooit sy arms op na God toe nie. Hy het dit in die natuurlike, hy het dit in die sienbare, maar daai gees van daar binne is armloos. Hy's melaats. Vanaand vir die sê kind van die Here, ek en jy moet vanaand in diepte na onsself kyk, soos wat ons hier in Wesmoed is. Ons moet vanaand ondersoek wat Jesus Christus is vanaand in hierdie kerk, en hy's besig om hier verby te beweeg, en hy soek die melaatses wat vanaand vooruitroep en sê, Here, ek is nie op die plek waar ek moet wees nie. Geestelik is ek melaats vanaand. Christus se woord vanaand van die kerk is, waar is die 9? Wat vanaand hier moes gewees het, wat nie vanaand hier is nie. Dis geestelike melaatsheid wat jou by jou huis hou. Dis geestelike melaatsheid wat jou nie naby hier toe laat kom nie. Dis geestelike melaatsheid wat jou weghou van die samekomste, waar die kinders van die Here by mekaar kom. Ek kom vanaand vir u sê, daar's gebede wat net in die samekomste verhoor word. Dit kan nie in jou binnekamer verhoor word nie. Dit moet, en dit kan net in die samekomste verhoor word. En baie van jy en ek sal sê, Here, ek bid al so lank vir hierdie saak. Kom 'n bietjie bid hier toe. Kom bid 'n bietjie saam met die ander broers en sien hoe gou los die Here daardie saak vir jou op. Want as klomp klein druppeltjies verenig, dan word dit 'n sterk stroom van die Here se gees om te werk en te beweeg. Ons sing net nou daardie liedjie, heel melaatses, vul hierdie oliepotte wat so leeg is, maak hulle vol. My gebed vanaand vir die kerk is dat God sal hier verby beweeg deur sy Heilige Gees en elke pot vanaand vol maak deur die olie van die Heilige Gees. Halleluja!
tyd van Jesus 'n melaatse sou genees, toe hy baie geld gemaak het. Glo vir my. Maar daar was baie van hulle wat tussen die grotte en die grafte gebly het. Dit sê hulle maar baie ryk gemaak het. As hy een melaatse ou kon genees. En ons Here Jesus kom. Hy genees nie net een nie. Hy genees al 10 gelyk op een slag. Dis die geneesheer wat ek en jy vanaand hier in Wesmoed het. Hy wil nie net een genees nie. Hy wil almal genees wat hom vanaand nodig het. Dit is wat hy vanaand vir jou en my wil doen, kerk. Hy wil nie by jou verbygaan nie. Hy het nie net party van hulle genees en gesê, sorry, ek gaan jou nie genees nie. Jy moet my een kant toe staan nie. Hy het al 10 genees. Al 10 wat geroep het om barmhartigheid. Al 10 wat gebid het hy verhoor. Maar ek sien, tussen hierdie 10 is daar net een wat geloof het. Die ander 9 het nie geloof nie. Die ander 9 is nog met tradisies besig. En dan kan jy nou vanavond my sê, maar wat se tradisies is dit nou? Tradisies van die Ou Testament. En die tradisies van die Ou Testament was, gaan wys jou aan die priester. Dit was die tradisie, dit was die wet. As 'n melaatse gesond geword het, die eerste wat hy moes doen, sy eerste stap, is om homself aan die priester te gaan vertoon. En dan sal die priester besluit of hy tussen die mense weer kan inkom en of hy opgeneem kan word in die gemeenskap. Of vanavond vir jou sê kind van die Here, een man draai om en hy gaan terug na Jesus toe. En hierdie man het die geloof. Hy neerval by die Here Jesus se voete en hy bly daar by die Here Jesus se voete terwyl hy daar lê. Hoe sê die Here vir ons, staan op, jou geloof het jou gered. Ek wil nie sê, hy het die seëning van die Here Jesus ontvang in daardie oomblik wat nie geander nie gekry het nie. Baie van ek en jy sit vanavond hier met getuienisse, baie getuienisse. En dis wat hierdie 9 gehad het, wat op pad na die priester toe agtergekom het, maar hulle is genees, maar hulle wou nie omdraai en kom getuig nie. Maar vanavond sê ek, o Here, dankie vir hierdie een. Toe hy agterkom, hy's genees, toe draai om en hy hardloop terug. Hy het nie wat sak gehad met hoeveel mense daar is, wat hom nie Here gedrom het nie. Hy is 'n eerste bekeerling. Ek dank God vir eerste bekeerlinge. En mag God baie van hulle stuur hier by ons in Wesmoed, want hierdie eerste bekeerlinge het nie sak met niemand in die kerk nie. Hy wil God prys en prys in die Here. En hy wil skreeu. En hy wil hy het nog nie by al die goedjies en foefies uitgekom, wat die gelowige by uitkom nadat hy so rukkie op die pad is nie. Ek het al die werkers gehad, swart mense, wat vir my gewerk het. En dan partykeer het ek nou meer nodig, wanneer ek 'n groter kontrak doen, dan neem ek tydelikes aan. En dan sal hy nuwe tydelike ene, as hy baie besig. Hy wil sommer met 2 grawe en 3 pikke werk gelyk op een slag. Want hy wil nou 'n impressie maak. En dan so by 9 uur, teetyd aanbreek. Dan kyk ek hom so, dan verwonder ek my. Dat ek op die ander parkeerplek soek. Soos wat hierdie man wild aangaan. Hy haal tot goed en alle ouens hande en dan sê nee, gee hier. Dan kan jy nie glo nie. En dan so na die tyd, dan kom hy terug. Leep hy sy voete. As hy nog slegter as die ander. Was. Ek kon dit nooit verstaan nie. Kon dit nooit verstaan nie, ouens. Tot op 'n dag. Toe roep ek hom. Toe sê ek, luister my maat. As jy so wil werk, dan jag ek jou weg. Vat hom maar op die hoekie. Ek sê, wat gaan hy? Hoekom werk jy nou so sleg? Nee meneer moet nou nie praat nie. Maar daai ouens het vir my gesê, as ek so gaan werk, dan jaag hulle myself weg. Hoor wat ek vanavond vir u sê. Kind van die Here. Is dit nie maar hoe dit baie keer onder ons as gelowiges is nie? Is dit nie maar baie keer, as hier 'n nuwe bekeerling inkom, as hy bietjie begin raas, en hy begin God 'n bietjie prys, en jy het so 'n bietjie afgeslek en gekalmeer, dan sal jy gou na hom toe gaan en sê, nee my broer, dit werk nie hier so nie. Dan leer jy hom gou jou maniertjies. Is dit so? Kom kerk van die Here. Ek dank God vir hierdie melaatse. Hy het hom nie laat leer deur die ander 9 nie.
wie die 9 langs die pad kom. En hulle sê, waar gaan jy nou heen? Hy sê, ek gaan terug na Jesus toe. Ek is gesond en ek wil dankie gaan sê vir hom. Hy sê, maar hy het gesê, jy moet gaan wys aan die priester. Hy sê, ek het nie 'n sak met die priester nie. Ek het 'n sak met hom wat my genees. Wie weet jy die saak vanaf? Prys God. Jesus is hier, man. Hy wil jou help vanaand. Al het jy net op een plek die melaatsheid. Ek jou sê, daar's ander ouens wat die melaatsheid goed weggesteek het in daai tyd. Hulle het klere aangetrek wat toes tot hier. Maar dan kom 'n dag wat jy nie meer melaatsheid kan wegsteek nie, my broer. Daar kom 'n dag wat die sonde by jou mond uitkom, want dit wat jou hart vol is, dit loop by jou mond uit. Daar kom 'n dag wat jy nie meer melaatsheid in die gees vir niemand meer kan wegsteek nie. Dit wat jy praat, dit hoor hulle. Dis daar binne. Dis daar binne. Iemand het eendag gesê, terwyl hy so werk soek 'n swart man, en hy kom so by die plaasboer uit, en die plaasboer is daar besig met 'n trekker, en hy sê ek soek werk, en hy van daai ou tyd, hy sê ek soek werk, baas. Hy sê, luister, hierso, hier werk ons, en hierso, hier vloek ons nie, en hierso, doen ons nie hierdie nie, en hierso, doen ons nie hierdie nie. As jy nie, is er alles reg, baas. En die eerste keer, wat die hamer vat, en hy kry nie die bout los nie, en van die hamer in die buitel, en hy kap hom mis, en hy slaap homself met die hamer af, en die bloed spat. Toe gee hy so 'n blomskoot daar. En nou Jonas het hom so gekyk, en die man niks gesê nie, want dit is sy eerste dag op die job. En daar so 'n halfuur of so, die man moeg gesukkel met die trekker. En hy slaap weer hou, en hy slaan op weer raak met die hamer. En daar kom weer so ding uit. Jonas kyk hom so, en ek kan sien Jonas, hy is lus om te praat. Maar hy dog, wel, dit is my eerste job, die baas gaan my wegjaag as ek nou iets gaan sê. En dis nie lang daarna nie. Toe slaan hy man homself weer met die hamer raak. En dan kom weer 'n ding uit. En Jonas spring van die trekker af. Hy sê, nee my baas, nee my baas, nee my baas. Hy sê, as daar nog 1 by uitkom, 2 bye is nog alright, maar 3, daar's 'n nes daar binnekant. Ek wil sê vanaand, kind van die Here, as mense wat nie so dom is in die gees nie, hulle hou jou dop, hulle hoor wat jy sê. Jy kom by die werk en jy sê jy's 'n gelowige, glo vir my, dis jou barometer daar buite. Hulle hou jou meer op jou toon as wat jou kerkouens. Jy dink jy kan jou kerkouens blaf. Jy kan nie jou werksouens blaf nie, ouma. Hulle hou jou dop. Elke hoek en draai. My werksmense, en ek het net tot 'n keer gekom. As hulle een is, Charles, was nou my voorman. As hulle my nou so kyk, want hy wil ook nou maar kyk hoe lank hou hierdie besigheid. Snaakse mense jou dop hou. As jy so net by die Here uitkom, jy net op 'n keer gekom. Nou wat jy jou. En as hulle op die party sê, ek wil hoe lang gaan dit hou, en nou hou hulle jou dop, en hulle hou jou dop, en laat jy net iets verkeerd doen, laat jy net iets sê, ek toch, jy sê, jy is 'n gelowige, ek toch, jy sê, jy is 'n kind van die Here, het hulle dit al met nie gedoen, hallo, wat weet hulle dit gedoen, steek net jou hand op, o, prys die Here, hier is 'n paar, ek dink ek is al oor dit weer gebeur het, dan kom ons Charles, dan raak ek kwaad vir die manne, kom ek terug, wat ek goed gehaal, kom ek terug aan by die bouwery, as hulle daar op die skefels besig, en dan kyk ek, dan sien hulle net die handlanger in die kruiwagery, en die profile raak gestamp, en die profile staan so skeef, nou staan die hele muur ook so skeef, agter die profile. Nou moet Lala goed afbreek, wat hulle gebou het, want hulle kan nie die muur so los nie. So al die stene moet afgehaal word, al die sement word gemors, al die sand word gemors. Nou ja, jy het nou net op 'n keer gekom, hierdie goed kom juis op jou pad, om al die goed wat daar binne by jou is nou te help om het uit te kry. Maar jy verstaan dit nie so nie. Dis nou alles die duiwelse werk hierdie. Dis nie die duiwelse werk nie, die Heilige Gees het die omstandighede vir jou geskik, sodat dit wat daar binne is, wat nie daar moet wees nie, daai nes moet uitkom en verander. Amen. Dan raak ek vreeslik kwaad en opgewonde, dan klim ek teen die skeffel op, dan ruk ek die muur om, dan sê ek, bou die goed oor, julle mors net my geld en julle mors net my tyd. En dan klim ek af, dan gaan sit ek daar in die bakkie, of wat ek nou die Bybel. Ek het ons nou klaar geraas, ek leer nog,
Ek is nog niet op die pad, verstaan nie? Mooi Charles, dan wacht ek dat ek so 'n bietjie mak geraak het. Dan kom hy dan sê hy vir my, Melanie. Ek dog Melanie sê, ek is nou bekeer. Sê, wat bedoel jy? Dan sê ek, nee, bekeerde mense maak ons nie sulke goed nie. Hulle maak ons nie so nie. Dan klim ek uit, dan gehaal ek hy ons af van die skepel af, en sê, kom, die Lani moet saam met julle bid. En dan gaan bid die Lani maar saam met hulle. En dan beleid die Lani maar sy hart uit. Want die sondaar het vir hom gesê, 'n kind van die Here lyk nie soos jy lyk nie. Ek wil vanaand, my gebed is, dat die sondaars daar buite, met die gelowiges so besig sal raak, dat as jy en ek iets daar buite verkeerd doen, dat hy dadelik vir jou en my sal kom sê, dis nie hoe 'n gelowige moet werk nie. Want as dit kan gebeur, sal die kerk heeltemal verander. En glo vir my, hulle sal 'n geheiligde lewe lewe. Want nou by die werk waar hy weggekom het met dit, nou kom hy nie meer weg daarmee nie. Amen. Glo my vanaand. 10 ouens, al 10 bid. Dis my wonderlike openbaring hierdie. 9 van hierdie bidders draai om. Hulle kom nie weer terug om vir die Here dankie te sê vir dit wat hy in hulle lewe gedoen het nie. Maar ek sien een kom terug en met lofprysing begin hy God besing. Hy val, hy gee nie om hoeveel mense om die Here Jesus is nie. Hy hardloop, hy val voor hom neer, by sy voete neer. Daar begin hy die Here prys. Weet jy wat so my baie mooi in hierdie hele beeld? Jesus kyk hom so. En hy sê, waar is die ander 9? Of was daar nie 9 nie? Of hierdie ouens besig om God te prys? Hy antwoord die Here nie eers daar die antwoord nie. Lees maar die Bybel, jy sal dit mooi sien. Hy antwoord Jesus nie eers op die vraag wat die Here vra. Maar was julle nie? Nee, waar is die ander 9? Kyk, as dit nou 'n apostolie was. Ja, Here. So hy definitief losgetrek het. Dan begin skinder het, ja Here, daai 9 ouens daar langs die pad, en Here, dit, en Here, daai 9 ouens, en daai een ou het vir my so gesê, en daai ander ou het vir my so gesê, en daai ander ou het vir my so gesê, ek dank God vir hierdie Melaatse, ek dank God vir hierdie Samaritaan, wat omdraai. Hy het in daai oomblik wat God hom genees het, die totale genesing tot van 'n lostong, van al hy goed. Hy het vir jare dalk nie 'n tong gehad nie, want die Melaatse het dit afgevreet. Maar wie toe hy agterkom met 'n tong en hy kan praat en hy kan God prys, toe gebruik hy nie daai tong vir skinder nie. Amen. Hy gebruik daai tong om God te prys. Dis nie wonderlik nie. Ons moet 'n les leer vanaand met hierdie ou se hele ding uit. Begin die God prys met daai tong. Mag God ons vanaand nuwe tonge gee. In hierdie plek in Wesmoed, wat die tonge van lofprysing is, nie tonge wat kwaad praat oor mekaar, sleg praat oor mekaar nie, maar tonge wat mekaar kan bedien, tonge wat mekaar kan seën, tonge wat vir mekaar kan bid. Is dit nie wat ons graag hier in Wesmoed wil hê? Sulke tonge in julle ouens, tonge wat kan sê, jy het 'n skaam as om jou handjie op te steek tot nou toe. God soek lofprysers. Amen. Hierdie Melaatse man nou agterkom, hy het nou weer hande, hy het nou weer arms, hy kan die Here nou weer prys, toe kom hy terug. Hy kom terug te spoed, want hy gaan God nou prys. Hy sê, daar was 'n man, wat hulle gevang het, wat die Here gedien het, 'n gelowige, die werp hulle om in die tronk. Hierdie man was baie lief vir sing en het 'n gitaar gehad ook. En toe begin hierdie ouens in die tronk leer om koortjies te sing. En toe begin die wagte agterkom. Maar hierdie ou is besig om iets te doen hier. Hy's besig om hierdie ouens iets te leer. Want hierdie ouens is nie meer gepla oor dit wat met hulle gebeur nie, want hulle begin net sing. Wanneer daar iets gebeur en is slegs, dan begin hulle sing. En hoe meer sleg hulle oor hulle bring, hoe meer begin hulle sing. En hoe meer begin hulle God prys. En hierdie wagte het besluit, maar dis nonsens. Hierdie saak gaan nie so werk nie, want hulle wil juis hierdie ouens martel. Hulle vat daai man se gitaar en slaan daai gitaar stukken en hulle verbied hom. Hulle sê jy praat nie weer 'n woord nie, jy sing nie weer 'n liedjie nie. Maar hierdie man het hom nie laat onderkry daardeur nie.
Hierdie man het begin in die grond vir hulle teken met sy vinger, en dan het hulle koortjies geleer, want hulle nog steeds gesing. Hy het op ander maniere sy hande gebruik, en hande geklap, en ritme gehou vir hierdie ouens, dat hulle hierdie lekker koortjies kan sing. Ek is op my pad hemel toe, ja, halleluja, my reis is na Kanaan, ver oor die Jordaan, en hierdie man het lekker begin sing, en hierdie wacht het nie wat het gehou nie. En die wacht het hom gevat, vertel hy 'n ware storie, ware verhaal, toe kap hulle sy hande af, sodat hy nie meer sy hande kan klap nie. Maar weet jy wat? Dit het hom nie afgesit nie. Hy het die hande gevat, toe het nou lekker gesond is, het hy aangehou om hulle te leer, koortjies sing, God te prys. Hulle het baie kwaad geraak vir hom. Hulle het sy arms verder afgekap, dat hy glad niks met sy arms kon doen meer nie. Dat het hom nie gekeer nie. Hy het aangehou en aangehou. En op 'n dag toe dat hulle moeg van dit roep hom, vat hom, toe snel is sy tong uit. Toe kan hy nie meer praat nie. Wonderlik hoe God werk. Dat hy sy tone, toe skryf hy in die grond, en hy maak gebare met hierdie 2 stompies van hom, en hy laat die ouens nog sing, hy laat hulle nog leer, koortjies leer. Hierdie wacht het besluit nie, dit gaan nie meer werk, want hoe meer hy ons martel, hoe meer sing hulle, hoe meer prys hulle God. En op 'n dag, gooi hulle hom op die grond, en vat 'n bajonet, en hulle druk hom deur sy hart, en hulle onthoof hom voor almal, sodat hy 'n voorbeeld kan wees van mense wat sing en teen gesag optree. Of weet jy wat? Die verhaal lê, daar so 'n herlewing uitgebreek het na dit. Hulle moes dit nooit gedoen het nie. Want toe hierdie koringkorrel in die grond val en sterwe, toe kom daar 'n herlewing in daardie tronk. Dat tot die wagte tot bekering gekom het, toe hulle die ouens begin doodmaak, toe kom hulle agter, maar hierdie ouens het iets wat hulle ook wil hê. Na die herlewing gekom van die grootste wag, die boonste wag af, regdeur tot by die onderste, dit was in China. Kan jy glo? Dis wat ek en jy het. Dis die krag wat ek en jy het in lofprysing. Dis die krag wat ek en jy het, met hierdie tong, met hierdie lippe, wat ek en jy kan doen. En dan kom daar tog mense wat God nie prys nie. Kan jy glo dat daar mense is wat die Here nie prys nie? Kan jy glo dat daar mense is, daar kom nie eens 'n geluid uit sy mond uit nie? As jy dit nie nou eers kan doen nie, hoe gaan jy dit eendag doen? Ek vra my altyd daai vraag. Nou word jy nie eens vervolg nie. Kan jy glo? Die kerk word nie eens vervolg in hierdie oomblik nie. Ek en jy kan God vrylik dien. En ek dink 'n bietjie, dis te vrylik dalk. Dis hoekom banke leeg is. Dis hoekom middelings kerke toe gaan. Verstaan jy wat ek vanaand vir u sê? As die Here net so bietjie verdrukking oor die kerk wil bring. Halleluja. Kan ek vir jou sê, sal die herlewing uitbreek. Herlewings kom net deur verdrukking. Herlewings kom net wanneer ek en jy agterkom wie nou met die Here sukkel maak. Want as ek die Here nie nou soek nie, alleen glad ek dit nie maak nie. Dis wat herlewings kom. Herlewings kom deur sulke goedes. Die Here kan nie sy bruid kom haal. Weet jy dit? Want die bruid is nie skoon nie. Die bruid is melaats. Die vra wel vanaand van my, maar hoe sê jy nou, die bruid is melaats? En die bruid is besig met al die begeertes. Sy dien God nie in gees en in waarheid nie. Hulle sal vir jou sê, ons streef na heiligmaking. Pastoor, ons streef na heiligmaking. Die heiligmaking waarsonder geen mens God sal sien nie. Jy het dit al gehoor. Jy hoor ons elke preek hier in hierdie kerk. Maar as jy nou kyk, jy kyk na die vrug van die boom, dan besef jy, nee, hierdie ou is definitief nie op 'n pad van heiligmaking. Want sy eie goed is wel nog meer belangrik as wat God so goed vir hom is. Ja. Dan kyk ek na 10 melaatse ouens, dan sê hy, Here, 10 melaatses. Daar is in die grafte rondom, uitgewerk, uitgeworpenis, uit die samelewing uit, maar toe hulle Jesus sien, toe skreeu hulle, wees ons barmhartig. As die kerk se skreeu net vanaand kan verander, en
en kan sê, wees ons barmhartig, Here, help ons. Ons wil graag. Ai, die gees is so gewillig, maar die ou vlees is so swak. Vlees wat jou en my so vashou en so terughou met al sy begeertes, al sy verleidinge, al sy versoekinge wat ek moet jou en my pad bring. Paulus sê so mooi, as ek dit in my eie woorde kan sê, daai begeertes kom van tyd tot tyd, dan vat hulle jou in jou ore, dan sleep hulle jou sommer in 'n rigting in. As jy jou kom kry, dan jy dit laat gedoen, die kwade en die goeie. As jy kom kry, dan jy die kwade gedoen. Kan jy glo dat ons dit kan doen? Kan jy glo? Ons wat die Here dien. Ons wat so mooi lyk hier in die kerk. Kan jy glo? Kan jy glo? Dit is baie ou se kiekie daar. Sit ons op die TV. Dan kyk jy na 'n ou. Dan sê hy is 'n massamoordenaar. 12 mense doodgemaak. Dan kyk jy na 'n ou se foto. Dan kan jy nie glo dat daai man dit kon gedoen het nie. Kan jy dit glo? Dat gelowiges hier tussen ons sit vanaand. En as jy na sy kiekie kyk, en jy kyk na hom en haar langs jou, dan kan jy nie glo dat hy besig is met dit waarmee hy besig is nie. Kan jy dit glo? Kinders van die Here, kan jy dit glo vanaand? Hy mombakkies is al so mooi ingesmeld. Ek kom nie meer agter. Dis 'n mombakkies nie. Ek kom nie meer agter. Die waarheid is nie meer in hom nie. Die waarheid is nie meer in haar nie. Ag, mag God sy kerk help vanaand. Mag die Here, my gebed vanaand is dat die Here sy kerk sal help. Wie, as jy by die huis sien, dan lyk jy anders as wat hier by die kerk is. Hier by die kerk lyk jy smaak. My broer, my das is perfek, al die goed, daar is niks verkeerd, niks uit plek het nie. Maar jy kan nie glo dis dieselfde ou by die huis nie. Jy kan nie glo dat daai ou by die huis is weer 'n ander ou by die werk nie. So leef die gelowiges van vandag. Wie ek sê, Hollywood soek na akteurs. My broer, hulle moet net kerk toe kom. Ek weet nie wat soek hulle. Kom kerk toe. Jy sal hierdie akteurs hier sal jy op geen ander plek kry nie. By die werk is hy so, by die huis is hy so, en by die kerk is hy so. Dat is die beste geoefen. Mens dink jy moet hulle brief skryf. Die klaar nie werk nie. Wie is dan so goeie akteur? Ons sal gou vir die werk organise. As jy nie die gesindheid kan verander nie. Nie nader aan die Here gaan kom nie. Geloof vir my, die duiwel gaan vir jou gou 'n jobbie gee. Om jou nog verder van die Here af te trek. Ek en jy nie klaar maak met hierdie ou lewe nie. Hierdie ou stuk natuur wat nog hier binne is, wat jou en my verlei nie. Ek en jy op 'n plek kom waar ons sê, die ou dinge het verbygegaan. Ja, kyk, alles het nuut kom word. Prys God. Wonderlik as dit kan gebeur met jou en my. Maar partykeer is dit net lippe. Verder niks wat gebeur het nie. Partykeer kyk jy die ou so, en dan sien jy mens eerste wat waai, is die buitekant toe goed. Want daar sien die mense om gou raak. En as hy buitekant toe goed gewaai het, wat van hy binnekant so goed? Dan loop hulle vir jare, hulle gaan tot graf toe, maar hy binnekant toe goed, maar die binnekant verander nooit. Nooit verander hy nie, hy bly net so. Die buitekant het so mooi geword, maar hy binnekant is nog julle ouens. Maar wonder Jesus sê vir die skrifgeleerdes, kan jy verstaan nie? Julle wil die buitekant skoonmaak, die buitekant skoonmaak, die buitekant skoonmaak. Begin by die binnekant. En as die binnekant skoon is, glo vir my, sal die buitekant ook skoon word. As jy woord in jou begin kry, glo my, nie ver van hier af nie, sal hierdie woord wat in jou ingekom het, in jou gestalte gekry het, sal jou hele buitekant verander. Geen mens hoef vir jou enigiets te sê nie. Dis alles in God se woord. Ek sien baie ouens sê, ja, ek wag maar vir die Heilige Gees om my te oortuig voor ek daai ou dingetjie doen. My broer, eerste plek sê jy lees nie jou Bybel nie, want dit is in die Bybel geskrywe, in God se woord. Jy gee jouself weg dat jy nooit jou Bybel lees nie. En in die tweede plek is jy net bly moeswillig, omdat jy dit nie wil doen wat God wil hê jy moet doen. Verstaan jy wat ek vanaand vir jy sê? Ou wat vir my sê, hy bid met 'n hoed op sy kop.
Hy is bly moedwillig. Wat God sê in Korintiërs 11, 1:11, dat 'n man wat 'n hoed op sy kop het en bid met daai hoed op sy kop, sy hoof Christus, hy eer hom glad nie. Verwonder die paus dra hoed nie. Verstaan nie? Al die moslems, al die ouens dra hoede. Hoekom? Hulle herken Christus glad nie, man. Hoor jy wat ek vanaand vir u sê? Ons het nou die dag 'n ou gehad net hier by die stadion met 'n hoed op sy kop wat bid. En jy sal nie glo nie. Daar's nou duisende wat hoede dra bid met hoede op hulle koppe. Navolgers van 'n mens. Hulle lees nie in die Bybel nie. Ek dank God vir 'n kerk soos hierdie. Ons kan leer wat in die woord van die Here staan. Dat ons dit wat hier binne staan kan toepas. As ek kyk na offers vanaand, en kyk nie hierdie man se offer wat aan die voete van die Here Jesus geval het. Sien ek, hy het nie 'n saak met mense nie. Hy wil God prys. As ek vanaand vir jou en my kyk en ons offer, en ons weet presies waar ons staan vanaand met die Here wat lofprysing kan betref. Jy het nie dalk 'n bidder wees. Hierdie was 9, 10 bidders, maar net een lofpryser. Dis die verhouding wat in die woord van die Here staan. Een lofpryser teenoor 10 bidders. So ek sien ouens bid meer as wat hulle die Here prys. Dis 'n moeilike saak om God te prys, hoor. Dis 'n moeilike saak om die Here te prys. Ouens sal nog bid, maar God prys en dit nog voor mense. Nee, nie maklik nie, ou man. Dis nie maklik om die Here te prys nie. Hulle raak so besadigd en hulle, hoe langer hulle by die Here is en hoe langer hulle hierdie pad loop. Het julle al gesien? My broer, hy raak nader aan so. Daar was 'n ou oom in die Kaap gewees, in ons kerk aan die Kaap. En hy het eendag, toe sê hy, hy is ook so een van daai wat so staan en statig en alles. Hy klap nie eens meer hande nie. En toe vra iemand eendag vol. My oom, hoe staan jy hier agter in die banke en al die ouens oor ons af voor op die mat? Voel jy nie die salwe nie? Toe sê hy, my boetie, laat hierdie oom jou nou een leer. Dit kos 'n wind om my daarvoor te kry. Nee, 'n windjie nie. Arme ouetjie, skoene afgehaal. Maar daar staan 'n ander suster daar, diep in die gees. En sy hoor hierdie gesprek. En sy sê, "Dog, nee, dat is reg. Ek sal hom 'n bietjie wind gee." En die volgende diens kom sy, en sy het 'n fietspomp. En doen 'n lekker sing daarvoor, die krag van die Here is daarvoor. Waar maar die fietspomp uit die handsak. Sy daar aan by die Kieperkerk toe kom. Als op die ring. En sy kyk hierdie oomie. En hy staan, sy dink, "Oké, gee nog 'n kansie gee." Sy sien daar, "Nee, wat? Hierdie wind is nie genoeg vir hierdie maat nie." Maar sy vat hy pomp, en sy sit hom hier agter, sy sê, "Shh, kom my broer, ek help jou, ek gee vir jou wind." Hy skrik so groot met daai fietspomp, hy hardloop tot voor. Dis die ander broers, dis die laaste, want hy het vir 'n sterk wind gewag. Van daar was hy eerst op die mat. Ek wil vanavond vir die sê, my broer en sister, God het wonderlijke stadies vir ons in die kerk. Wonderlijke goede die Here doen het. Die Here gee jou 'n kans, en die gee jou 'n kans, en hou jou dop, en nader en dan sal hy sê, "Nee, maar ek moet hierdie ou maar help." En dan gebruik jy iemand anders om jou te help, om jou daar te bring waar jy jou uiteindelik wil hê. Wonderlik, jy jou draai om en kom terug na die Here toe. En sê, "Here, ek het nie 'n stap met die ouens nie, maar ek wil U prys. Ek wil hier by U voete, wil ek bly. Ek wil nooit weer op 'n ander plek wees." As ek en jy hierin kom in die kerk en weet jy wat doen jy? En jy begin die Here prys. Dis presies wat jy doen wat hierdie man gedoen het. En weet wat? Hy het dankbaarheid gehad teenoor God oor dit wat God vir hom gedoen het. Wie is dankbaar vanaand? Sal jy nie nog
die Here. God, ja man, ons is baie om voor dankbaar te wees. Loof die Here. Net om gezond te wees. Baie om voor dankbaar te wees. En vraag vanavond is weer, waar is die Nege? En nou wil ek om so'n bietjie aan 'n draai vat. Is ek en jy nie verantwoordelik om my Nege te soek en hulle te bring. Ek en jy nie verantwoordelik vir die ouens wat daar in melaatsheid en sonde daar buitekant is, wat verseker op pad is, daar die pad wat lei na die ewige dood toe. En ek en jy wat 'n lewensredder op hierdie pad is wat God geroep het. Nou kom ons in die kerk en nou kom sit ons die banke warm. God het my ons nou gered. Ek het ons nou verder niks nodig om te doen nie. Rockabye baby on the treetop. Ek is op my pad eenmaal toe alleen. Ek is op my, waar is die Nege? Wat is Nege, Here? Die Nege wat jy nog moet bring. Waar is hulle vandaan? Waar is hulle vandaan? Wat se gelowige is dit? Wat sy lewensredder is dit? Wat hoor hoe skree hulle daar buite? Besig om te sterwe. En ek en jy loop net by hulle verby. Vlieg nog 'n liedjie op. Heilige Gees sê vir jou, hey, jy sê, praat gou met hom. En ek nie vandag tyd nie. So môre miskien as ek by hom verbygaan. Kom, wie dit al gesê? Dan raak jy nader aan so melaats. Jy raak so melaats vir siel. Het jy al saam met 'n boemelaar gaan bid op die sypaadjie? Ek weet nie wat jy daar doen nie, ek wil nie hê wat hy het nie. Jy het melaats geword. Teenoor 'n siel. Weet jy nou net opgestaan en dankbaarheid teenoor God, hoe goed hy vir jou was. En jy was 'n brandhout wat gelê en brand het in die hel en God het jou pas langs gekom en jou uitgeruk. En nou is jy beter as al die ou rokers daar buite. As al die ou drinkers daar buite, hoe het jy gedrink? Hoe het jy gerook? Dan van hulle wat nog rook hier binne. Hoe het jy dit net nie gedoen nie? En nou as jy beter as daai ou, het jou ewe skielik aangestel, jy's nou aanstellerig ook nou boor daai ou, want jy's nou beter as hy. Maar jy kom uit 'n dieper gat uit as daai ou wat daar buite is. Amen. Of vanavond is jy melaats vol. Nee, dat dan maar iemand anders gaan, ag Here, help my tog nou nie ek moet wees wat nou met daai ou moet gaan praat nie. Is dit die waarheid julle ouens? Die kerk het melaats geword. Ja, hulle het. Hulle wen nie meer siele nie. Hulle is melaats vir siele. Hulle is melaats om met iemand te praat wat nog nie tot bekering gekom het nie. Is dit die waarheid vanavond? Wie gaan dit bely vanavond? Loof my. Wie gaan dit bely? Ons gaan hulle nie meer los nie. Wie gaan die melaatsheid bely vanavond? Wie gaan sien? Here Jesus gaan nie genees vanavond. Volgende diens wat die kom, bring jy siel of twee saam. Glo my, maak nie saak hoe hy lyk nie. Onthou jy wat nou die al die gekom het. Prys God. Halleluja vir hom. Hy het 4 kom maak hier. Jou broer staan nog so lekker groot daar agter. En hy wil hom op sy manier sy hande klap. En toe wat maak hy maar met hom? Vang hom met sy arm en hy sleep hom hier na vore toe. Hy broer breek nog nie langs die pad, maar hy maak sleep hom tot die voor. Maar God weer van hulle stuur om julle ouens in die bank uit te kry om God te kan prys. Dan ek het nie sy adres gekry nie. Ek wil hom weer gaan haal. Ek wil hom sê, daai ou, gaan hom in die bank uit. Volgende diens sal ek hom sê, gaan daai sister, daai sister, gaan daar in die bank uit. Ek sal nie vir een ding sê, jy sal nie meer in die bank sit nie. Jy sal nie voor op die mat wees, seker maak dat hy ou nie meer die bank uit kom haal nie. Waar is die daar 3 pastore die ouens in die bank uit gaan haal? Vandag vat hulle stryd, dan loop hulle weg. Maak hulle nekke styf. Wie is hy om my so te verneder voor almal in daai kerk en my in die bank uit te kom haal? Hallo? Kan het maar sak? Ons is nog net die boer. Maak net die grond los vandaan. Is dit goed nie? Loof die Here. Prys God. Ja, halleluja. Amen. Ons het
so baie om vir dankbaar te wees. Ek kyk na koning David. Ons het lewende, strome van lewende water binne in jou en my. Weet jy dit? Amen. Hier is 'n fontein nie binne. Ek en jy is nodig om water te vra nie. Amen. Dag 2009 jaar terug, toe maak die Here op die kruis 'n deposito toe. Binne in jou en woep. Alles, die hemel, alles ontvang jy as jy by Jesus uitkom. Jy word 'n mede-erfgenaam, jy kry alles, jy kry 'n erfporsie, jy kry die toet. Prys die Here. Maar ek sien koning Dawid kom 'n dag dat hy baie dors is. En die vyand is daar. En hy kyk hy put van nou Jakob so en hy begeer 'n slukkie water en hy put uit van Jakob. En hy sê hierdie wens van hom. Ek wens ek kan 'n bietjie water van Jakob se put afkry. En 3 manne besluit, wag. Ons het nie 'n saak met hy vyand nie. Ons koning wil water hê. Hulle gaan daar deur hy klomp Filistyne hierdie kant toe en daai kant toe. Hulle skep water. Hulle kom daai water terug teen die Filistyne tot by koning Dawid en hulle gee vir my water wat hy begeer het. En hy vat die water so in sy hand. En hy dink by homself. God se barmhartigheid en genade oor hierdie 3 manne om hulle te gespaar het. Deur alles wat hy gesien, hoe gaan hulle my water? Hoe veg hulle? Die een beskerm die ander ene tot hulle deur is en weer terugkom. En hy sê, hy sal nooit die water kan drink nie. Want daai water moet 'n offer aan God word. Omdat God hierdie 3 manne beskerm het en hy gooi die water op die grond uit. Jy het water vrylik beskikbaar. Die Here Jesus het nie eens vir jou die water op 'n plek gesit waar ek en jy moet veg om dit in die hande te kry nie. Dis hier binne. Maar van ons wil nie eens die put se deksel afhaal nie. Ons wil nie eens daai klip op die put uit afhaal. Dat dit wat hier binne is, wat God hier binne gedeponeer het, dat dit kan uitkom na buite toe. Ek en jy wil dit net nie doen nie. Ons loop met hierdie strome van lewende water. Maar as jy na daai ou kyk, dan sien jy sleep sy voete so slap gepas. En dan dink jy, hy het strome van lewende water, maar hy is so dooierig. Ek wonder wat so water het hy in hom. Jy kyk hom so in die banke. Aan God geprys word. En dan dink jy, Here, as ek daai uit kyk, dan weet ek nie wat se water is nie. Ek wonder of het hy water daar binne. Net om dankbaar aan God te wees. Om hier in hierdie kerk in te stap, veilig, sonder dat jy jou langs die pad gehijack het. Sonder dat jy skoot langs jou kop geskiet het in die grond. Ag man, wat se tye leef ons in? Jy kan nie eens God dankie sê dat jy veilig in 'n kerk gekom het. Hierdie melaatse man. Die Here hom genees. Weet jy wat het in daai oomblik gebeur? Jy kan nie self nie indink nie. Hy maak is vol swere. Vingers is weg, dat is die hande weg. Tong is weg, die oog is uit, die oor is afgevrot. Maar hy loop is op pad in die priester toe, want hy het 'n bevel gekry. En ewe skielik kom hy agter. Maar ek sien nou nie een oog. Ek het nou 2 oë. En hy kom agter. Maar ek het nou vingers. Ek het hande. En ek kyk nou self en sien maar wie ek is genees. Ek het 'n vel soos 'n splinter nuwe paar klein babetjie. Dis wonderlik, hy vat so homself. Hy voel so daar's nie gate nie. Hy is 'n hoor. Hier is alles. Kan jy dink wat se dankbaarheid moes daai man gehad het? Dat hy daai oomblik vassteek en sê daar's een ou wat my genees. Ek gaan terug na hom toe. Kan jy dink dat jy soos daai ou gelyk het? Die dag toe die Here jou uit sonde uitgehaal het, uit jou melaatse toestand uit, sonder voete, sonder hande, sonder 'n tong, en God kom en hy herstel jou en hy maak jou splinternuut. Amen. Kom in die kerk in. Jy kan hom nie eens prys nie. Wat se dankbaarheid is dit? Ek skaam my man. Ek skaam my. Wie wat? Hier binne gaan hy nog 'n kans vat om sy hande op te steek en God prys, want hy's baie ander wat hy doen. Maar gaan jy God nog prys as jy die enigste een is? As die ander 9 weg is en jy's alleen, gaan jy nog 'n God pryser wees?
Of gaan jy jou ewe skielik skaam vir die evangelie? Hulle is tog so baie hierdie ondergrondse disippels. Andries die geheime disipel. Ken jy hulle? Hulle werk ons vir die Secret Service. Jy sal nooit sê hy is 'n gelowige daar buite nie. Of die KGB. Hy werk my broer. Maar as jy so alleen met hom is, en jy begin so 'n bietjie met hom praat, en jy kom agter, hier's 'n ou wat die Here dien, hier's 'n gelowige. Jy skielik begin jy met jou praat oor die Bybel. Jy dink altyd, Here, maar hierdie ou het nooit geweet hy lewe nie. Ek het gedog hy is dood in sonde. Ja. Geheime disipel. Geheime disipel. My broer, jy was melaats. Jy het niks om in die geheim te doen nie. Jy hoef nie 'n geheime disipel te wees vanaand nie, want ek jou sê as jy lank genoeg daarmee aanhou, dan gaan jy weer terug daar waar jy in jou ou lewe uitgekom het. Glo jy vir my vanaand? Amen. Dis so. As jy God die bietjie dankbaarheid gaan begin bewys en vir hom eer gee oor dit wat hy in jou en my lewe gedoen het nie. My broer, ek het nie saak wie my hoor nie. Ek skryf blokke ver dat hulle weet. Jabes se siel is gered. God het hom gered deur sy genade. Maar weet jy wat, daar's ander ouens wat ook gered wil word. Dit veroorsaak iets by hulle. Hy voel ook na hulle. Ja, as ek nie soos daai ook kan wees. En môre oor môre, dan vra hy vir jou, hoorie, wat 'n kerk is jy? Die Nege is daar Wesmoord, aan daar Spoort. Wat is die adres? 769 Vrydastraat. OK. Sondag kom jy hier in die kerk in. Jy sien hom in die banke. Want dit wat hy by jou gesien het, het hom getrek. Hy kan nie wegbly nie, want hy is op soek na dit wat in jou is. Hy wil ook van hy lewende water hê. Maar hy loop hulle so daar buite rond. Niemand weet hulle is gelowiges nie. Hy praat nooit oor die Here nie, behalwe as hy geforseer word. Kom, wie's baie skuldig is vanaand? Wie's baie skuldig is vanaand? Jy gaan net aan met jou normale lewe soos wat jy dit lewe. Jy praat met niemand oor die Here nie. Jy praat partykeer nie eers met die Here nie, never mind met iemand oor die Here nie. Ek het al 'n keer vir u gesê, voordat die vrou daar buitekant voor hom staan hy eers voor God. Want 'n ou wat nie voor God staan, kan nie voor 'n mens gaan staan nie. Jy staan eers voor God, voor jy voor 'n mens kan staan. Want as ek eers voor 'n mens gaan staan, is dit Japie wat daar staan, en dis nie Christus in my wat daar staan nie. So leer een ding vanaand. Ek weet, jy gaan nou al die goedes bely. Hierdie kerk gaan vanaand uit sy naad uit. Jy gaan alles bely vanaand. Jy gaan die melaatsheid bely, jy gaan die stilte bely, jy gaan vanaand 'n nuwe tong kry, want God gaan al die melaatses genees vanaand. Al die ouens wat lei is om die evangelie te verkondig, God gaan julle genees vanaand. Glo vir my. Hulle gaan jou nie stil kry nie. Weet die daad toe ek by die Here uitgekom het, is nou nog so. As ek in 'n man se geselskap is, moet ek my mond toedruk, want ek praat te veel. Ek gee hom nie eens kans om te dink nie. Dit kom net uit. Dis strome van lewende water wat net uitkom. Is dit nie so nie, julle ouens? Dis mos hoe dit moet wees. Die Emmausgangers loop hier langs die pad, of hier wat toe Jesus weggaan van hulle af. Toe sê hy het nie agtergekom, maar brand 'n vuur in jou hart nie, man. Dis wat God vanaand vir jou wil doen. Hy wil jou 'n vuur in jou hart gee. En daar is vuur in wat skiel te red. Hy sê lewe gee. Wat gee jy? Wat gee jy in? Wat gee jy? Almal is melaats. Bene is af, hande is af, ore is af, en toe daar met hulle gepraat is, toe kon hulle nie eens hoor nie. Dis ernstig, julle ouens. Soek jy iemand om te help hier agter? Nee, maar wie wat, ek het dit om te doen, en wie wat, ek het vergeet, ek het nog daai afspraak gehad. Julle moet my maar verskoon. Ag nee, sies man. Dis ons nie 'n liggaam nie. Amen. Wat moet funksioneer gesond nie. Ja. Melaats. Ouens wat daar rondom Jesus gestaan het. En gesê, Jesus moet nie nader gaan nie. Hulle is melaats. Hoe let jy vandag? Hoe let
siel te wen vir die Here nie, dan wil ek vir jou sê, Jesus het nog nooit in jou lewe gekom. Hy het sy lewe vir 'n siel gegee. Amen. Hy het sy lewe vir jou en my gegee. Hy het sy lewe vir 'n siel gegee, hoor wat ek sê. So met ander woorde, as hy in my is, dan ek my lewe vir 'n siel wil gee. Is dit waar of is dit nie waar? Nou, hoekom wil ons nie ons lewens vir 'n siel gee nie? Hoekom wil ons nie opofferings maak en ouens daar buite kry om by God uit te kom nie? Bel jy ou na so 'n pad kerk en sê, hoorie, hy broer het gebel, daar is 'n nuwe bekering, ag nee, maar verstoor ek ren nou nie daai pad nie. Pas op dat die Here nie jou wiele werk. En jou weer op jou voete sit. Die ouens wil mos op hulle voete wees. Ek is ernstig met hom vanaand, broers en susters. Melaats. Here is melaats. Ek sien God is nie bang om hulle te raak nie. Hy sit sy hande op die siekes. Ek en jy is 'n ou net bietjie snaaks lyk. Kyk maar vandag as hy uitsien. Jou broer, jy loop kringe om my. Jy loop sirkels om. Baie van hulle is nie skuldig nie. Hulle het dit ergens gekry. Nou wie moet daai arme nou weer? As ek en jy hom nie gehelp nie. God se woord sê dan. Jy sal op die skorpioene trap, ons sal slange optel, ons sal gif drink, ons sal niks oorkom. Of glo julle dit nie meer nie? Glo julle nie meer dat van die Here kan iets doen? Dit lyk vir my, dis wat die kerk se probleem is. Hulle glo nie meer in die bloed van Jesus nie. Is dit so? Julle ouens? Jy loop draai. Jy wil nie in die ou vat nie, want jy is bang jy sit net met dieselfde siekte. Jy gaan met dieselfde siekte sit, want Job sê, dit wat jy voor vrees, dit wat jy voor bang is, dit gaan oor jou kom. Weet jy dit te staan in die woord van die Here? God gaan verder in Timoteus en hy sê, ek het julle nie 'n gees gegee van vreesagtigheid nie, julle ouens. Julle hoef nie bang te wees nie. Daar is liefde en selfbeheersing daar binne in julle, veronderstel om te wees. Is dit waar? Kom kerk. Kom. Ons sê vandag, want Dawid wou nie eens die water drink nie. Sê die Here nie. Hierdie mense het 'n lewe gewaag. Ek kan nie hierdie water drink nie. Ek gooi dit net as 'n offer aan. Amen. Wat is jou offer aan die Here vanaand? Jou tyd. Jou tyd, jou privaatheid, jou TV-tyd. Wat jou vrou jou saterdag, dan los sy jou na die derde keer wat sy jou roep. Dan word jy wakker daar op die grond, dan sê jy maar, in haar goedheid, 'n kombers oor jou kom gooi. Want jy wil mos nie goed na 12 kyk. Is dit so? Jy sit voor die komputer. Sjoe, iemand moet net nie klop aan die deur nie. My broer, jy klap die goed van die tafel af soos jy probeer, net om my skreen weg te kry. Kyk nou maar met die selfoontjies, van so klein af. As jy net weet hoe my ding te werk, dan kyk jy al pornografie. Dis jou en my kinders. Melaatsheid is binne in ons huise. Binne in ons huise het dit ingekom. Ek wil vanaand vir julle sê, die liggaam is melaats. En as ek en jy nie iets gaan doen nie, om hierdie melaatsheid te genees nie, as ek en jy nie by Jesus waaragtig gaan uitkom nie, gaan daai huis nie meer gaan bestaan nie. Geloof vir my vanaand, want die huis wat in homself verdeeld is, kan nie bly staan nie. Pastoor, hoe praat jy nou? As die kinders een hoe trek en die pa en die ma trek ander hoe, gaan daai huis nie lang staan nie. Daar moet 'n punt kom, 'n afsnypunt waar jy moet sê, ek en my huis sal die Here dien. Hierdie goed sal ek uitroei uit my huis uit. Dit sal nie my huis wees nie. Jy het 'n verantwoordelikheid, priester. Jy het 'n verantwoordelikheid. Jy het 'n verantwoordelikheid om die lam te slag
het 'n verantwoordelikheid om daai lammetjie gaar te maak, op die tafel te sit en die hele familie te roep dat hulle op die tafel sit en almal moet van daai lam eet. Dis die priester se verantwoordelikheid. Die priester se verantwoordelikheid om die bloed te vat en dit in die deurposte van daardie huis te smeer, dat daar niks sal inkom wat enige dood oor 'n huis sal bring nie. Amen. Wat doen jy en ek vanaand om daai goed te keer? Of het ons maar net so melaats en mak geraak? Ag, hulle is jonk, hulle, vergeet jy hoe jy was toe jy jonk was? Ek het niemand gehad om my te leer nie. Ek wens iemand wil my kop gegryp het toe ek jong was. My bietjie wakker geskit het. God moes dit kom doen. Jy 4 ongelukke na mekaar. Dis maar net 'n pad wat ek moes loop. Wat mense gesterf het en ander ongelukke wat saam met my was. Dis maar 'n pad wat ek moes loop van ongehoorsaamheid. Ek kan nie vanaand al die littekens van die ou lewe wys. Maar dan God op 'n dag toe ek krippel en te mekaar is, gewrigte vergrys is, arms vergrys is, kom die Here met pad langs en hy red my siel. Vanaand kan ek vir die stad en ek kan vir jou vertel waar kom ek uit. Ek kan nie met jou praat as ek nie daar uitkom. Ek kan nie met jou praat as ek nie daar gewees het nie. Ek kan nie met jou praat vanaand as jou water en ligte af is nie. Myne was ook af. Dis 'n pad wat ek moes loop. Ek moes maar hierdie goeders leer. Ek moes maar hierdie skool gegaan het. Vanaand weet ek hoe voel jy wanneer jy nie ligte in jou huis het nie. Ek weet hoe voel jy en jy nie geld om jou water te betaal nie en hulle sit jou water op 'n drupstelsel. Ek weet hoe voel jy. Want ek was daar. Maar wie wat? Skrif het vir my in vervulling gekom. Soek eers die koninkryk en sy geregtigheid en dan val ek weer alles by. Weet jy nodig? Wanneer die kerk God gaan begin soek, wanneer die kerk gaan omdraai en terug gaan soos hierdie man en dan dankbaarheid God gaan begin loof vir elke ou dingetjie wat hy in jou lewe doen. As hy vir jou brood laat aflewer by jou huis, as hy 'n koek vir jou stuur, as hy 'n sakkie aardappels vir jou laat aflaai, om God te dank vir elke ding wat jy kry, wat hy vir jou moontlik maak, wat hy vir jou gee. Dit is waar alles begin. Dis 'n lofprysing. Dis so wat die duiwel haat. Hy wil niks met hom te doen hê nie. Want as die moeilikheid begin, dan begin hy God prys, dan begin hy met 'n avondjie hardloop in die voorhuis. En hy prys die Here, ek prys die Here, ek prys die Here. Ek prys die Here, dis nie kos vir my huis nie, maar prys God. Hy gaan niemand stuur, want ek is 'n lofpryser. En die Here hoor my wanneer ek hom prys. Halleluja! Ek gaan nou met die kerk vas nie eens meer nie. Jy kry hulle nie meer op hulle sakke nie. Nou, maar pastoor, jy moet weet, dis baie koud. Dis nou winter, pastoor. Weet jy waarom maak die Heilige Gees jou? Dat jy voel jy wil alles afgooi. Dat jy nie kan stilstaan nie. Dat jy dans. Dat mense ook aan die deur klop en sê, hoor jy is jou right, wat gaan aan die binnekant? Sê nie, ek is al right. Ek en die Here is die binne. Oh, halleluja. Het jy al die Here so geprys? Dat jy nie wil kontak maak met mense nie. Dat jy nie wil hê met jou nou klaar nie. Dat jy hoor hier kom 'n kar en jy hoor daar klop iemand daar buite en jy dink, ag Here, hou die mense net weg van my af. Is nou so lekker in die teenwoordigheid. Amen. Halleluja. Was jy al daar? Halleluja. Of het die melaatsheid in jou huis gekom? Melaats vir die Bybel. Jy lees nie eens meer die Bybel nie. Die engel van God moet kom op 'n dag. En hy met jou vonnis en die stof op jou Bybel moet sy vinger skryf. Jy ontvang 'n seëning in die kerk. Die engel van God staan daar by die deur. En hy kyk na elkeen wat 'n seëning ontvang. En hy kyk wie's dankbaar. Is jy dankbaar? Of het jy melaats geraak om God prys? Want ek wil vir jou sê, die Here wil jou help. God wil jou op 'n plek bring waar jy nie meer omgee wat 'n mens van jou dink. Dis waar die Here jou wil hê. Dis waar hy my wil hê vanaand. Amen. Hy soek 'n ou wat wil opstaan en sê, Here, ek gee nie om wie my sien nie, wie my hoor nie. Ek gee nie om nie. Hierdie man
het kliphard uitgeroep toe hy by Jesus kom. Hy het nie saak gehad met die mense wat daar staan, vreemde mense nie. Wie het homself gekyk en het na die verandering gekyk wat daar by hom gekom het. Hier verandering hier vanaf. En het tyd geword dat ek en jy die Here prys. En het tyd geword dat ek en jy opstaan. Hierdie vergadering vanavond sê, Here, ek wil die prys vandaan. Al gaan die ander huis toe, al gaan ek wil die prys. Wie wat? Toe ek 'n klein uitjie was, in die Pinksterkerk, dan kom hy diens uit, hy bid hier, dan kom hy uit, hier by 11 uur die aand, die ouens moet werk die volgende dag. Ek is klein, ek is in die skool. Dan word ons in die kar gelaai. Ek en my sissies. Word ons aan die kar gelaai. Dan lê ons. Dan raak ek in die slaap. Dan kyk ek ook, ek gaan wakker word as ek by die huis is. Dan word ek nader aan wakker en hoor ek, maar wat gaat hier aan? Dan kyk ek deur die venster en sien ek, hulle is terug in die kerk. Hulle is weer besig om God te prys. Wie mag God daai tye terugbring in die kerk? En ek kan dit weer terugbring as ek nou aan in die kerk is. Kom hulle uit 3 uur in die môre. As jy nou dink die manne is nou moeg. Hulle is nou klaar. Hulle gaan nou huis toe. Dan begin hulle gesels hier langs die kar. Nou. As die krag van die Here daar, dan koor daar ons hulle weer die buite op die sypaadjie. Ag nee, as die son uitkom, dan gelaai hulle jou af by die huis, dan ry my pa net so werk toe. Dit is hoe dit moet wees. Waar het ons dit verloor, julle ouens? Waar het ons dit verloor? Ou voor die deur stop en hoor jy hoe sing hulle daar binne, hoe bid hulle daar binne, sê, Here, hier wil ek wees, klop hy in die deur, Here, hoor jou nie, maar die deur is oop, en gaat hy in. As jy maar kyk, dan sien jy maar, hier is klop ouens, en allemaal is bezig om te bid, waar is dit? Dag is dit jy in jou klein joekie en ek in myne, en moet nie te na by my comfortzone kom nie. Ek het mos so dinge hier rondom my, jy moet nie te naby kom nie. Ek het my privaatheid nodig. Ja, hy dinge gehoor in die kerk. Dis MELAATSHEID daar, julle ouens. En MELAATSHEID moet die kerk uit. Ons moet weer die ou ouens word. Die TV het allerlei goed kon veroorsaak. Met jou in my huise. Jy wil nou nie meer, jy weet nie waarom jy vir die ou gaan kuier nie, want 6:30, 7de laan op, en 6 uur is duisend daar raai stuk, ek weet ook nie, dis maar hulle my vertel, jy het al hierdie goed en jy dink, maar as ek nou kom gaan hy bedoel die kwaad is vir my, so ek moet nou maar wag, wanneer ook die nuus is 8 uur op, of 7 uur op, whatever die nuus is, ek moet nou my timing mooi uitwerk, en dan moet ek daar dit gaan, ok, dan kan ek vir hom gaan kuier, want daar sê jy nie nou iets op die TV nie. Wie het al so gevoel? Wie het al gevoel, jy wil nie vir iemand gaan kuier nie, want jy is bang jy gaan ontpla. MELAATSHEID man, dit moet nie in God sy huis wees nie. Ons is een groot familie, ons moet by mekaar kan kry en oor en weer. God prys van die woorde wat moet uitkom, met die nuwe tong wat jy kry. Dis gebede na God toe, soos Petrus dit sê. Ek vraag jou vanavond, waar sê, wil nie maar vanavond opstaan en sê, Here, ek was sleg tot hier, ek was lui tot hier, ek wil nie bid nie, ag Here, ek het nog gebid, maar hy hofprys en Here, dat hy sy moeilike saak. Ek wil nie vanavond sê, die van julle kyk dan die buis so, as hy hier voor rondhaarkel, en die Here prys, laat ek jou sê, die duivel is baie bang vir die tannie. Want hy weet, sy moet God prys. Voordat jy in die bank sit, maar ek jou sê, die veroordeling het MELAATSHEID in jou lewe gebring, en dit het die teenwoordigheid van God weg van jou afgevat. Ek weet nie wat jou doet, maar ek wil die Here prys. Dis nie wees, ons wil dit nie vir ons prys. Halleluja. Ons wil God prys.